vir wie jy die blog post skryf. Okay? So vir Timber Exports gaan dit basically wees die verskillende fases waarin die mense is in die koopproses, in die buying process. Okay? So jy het verskillende kategorieë. Jy het mense wat nog nie 'n besluit gemaak het nie. Navorsing. Hulle doen 'n bietjie navorsing oor Timber Exports en Imports. Daai mense gaan jy informative tipe blog skryf, educational om vir hulle te sê hoe werk timber import en export, waar kan hulle dit doen, wat se certification het jy nodig. By elke in daai kategorie het jy amper endless topics, want jy kan nie een week kan jy doen oor die import regulations in Nigeria for instance, en specifiek focus op Nigeria. En wat jy dan kan doen is jy kan gaan keyword soek wat rank in Nigeria specifiek. En jy werk op dit. Die volgende week doen jy dit op Australië en jy gaan import regulations op Australië. Wat se hout soek hulle? Want onthou party lande gaan gumpal soek of eucalyptus of ek noem dit ook selina. Ander lande gaan meer softwood soek soos pine, want jy moet ook jy weet net dit in mind hou dat nie al die lande gaan dieselfde hout soek nie. So jy moet gaan research doen op daai spesifieke land waar jy skryf. So dit is die eerste kategorie in die silo wat al klaar vir jou minimum 30 blog posts gaan kan maak, want jy gaan basically dieselfde blog post repeat net op verskillende lande. Die volgende ene is mense wat nou besluit het, okay, ons wil import. Die besluit is klaar gemaak, ons het al ons inligting. Nou soek ons vir 'n supplier. Nou moet jy hulle convince hoekom moet hulle Sabie Pala kies. Okay? Wat ek sal voorstel daarso is om baie te gaan oor pricing. Jy hoef nie die spesifieke prys in te sit nie, maar jy gebruik die keyword timber pricing, timber import pricing. Timber wood import pricing. Onthou om synonyms te gaan soek. Dis belangrik. Moet nie net in al jou blogpost timber gebruik nie. Gebruik 'n variasie van timber, wood, lumber. Al wat ander goeders soos ek weet in die United States, praat hulle van lumber meer as van timber, al is dit dieselfde ding. So, gaan kyk na die plek wat jy target, gaan kyk wat as hulle synonyms en goeders, gebruik daai woorde. Okay. So dit is die tweede een. Jy gaan fokus op pricing, basically attributes. Pricing quantities, maar jy gaan kyk, dit gaan die kategorie wees vir jou technical mumbo jumbo. Jou technical aspects van jou produk, soos jou CCA klas en jou kwantiteit en jou pricing, maar nie noodwendig hoe jy wat dit gaan prys nie, maar ja, ek verstaan jou. Jy gaan ietsie sê soos compared to the US market, ja, South African's currency is beneficial for people's importing. Ja, verstaan. So die pricing is beter. Exactly. Okay, verstaan. Dis net sê as goedkoop nie, dis net beter. Ja, dis net beter, okay. Dan die laaste kategorie van mense is jou ideal target market. Dis die mense wat hulle geen flip om oor die prys nie. Hulle wil met 'n besigheid 'n long-term relationship bou. Okay? So dit gaan die mense wees wat gaan kyk na jou besigheid se mission and vision, die kwaliteit van jou timber, die turnaround times. Van hierdie goeders in die tweede en derde kategorie gaan bietjie overlap, maar die derde een gaan meestal fokus op die besigheid. Hulle values, hulle morals, goed soos dit, mission and vision. So dis basically dit gaan vir mense want onthou as jy gaan import, hulle ken nie die company nie. So hulle moet dan met 'n blogpost wees of blogposts wees wat hulle in een week gaan, hierdie company lyk legit. Hulle het goeie policies, hulle het 'n goeie track record. Ek wil 'n quote aanvra by hierdie mense. Ek wil hulle kontak, ek wil met hulle 'n long-term relationship bou want onthou dit is basically die van wat ek weet is dit die ideal customer vir Sabie Pala. Dit is mense wat recurring nie groot quantities gaan koop. Ja, wat nie noodwendig worry oor die prys nie, maar hulle soek kwaliteit, hulle soek betroubaarheid, hulle soek sustainability. Hulle soek credibility in die supplier ook en hulle wil ook miskien hulle values die values moet correlate. Met ander woorde, die ou wat koop moet ook environmentalist wees, jy weet, yes, want Sabie Pala is mense wat omgee oor die environment.
Yes. Okay, so ek verstaan. Okay. So dit sal die main drie kategorieë. So die derde kategorie gaan meer gaan oor die business attributes, met ander woorde die values van die besigheid, die operasies, die drome, die Dis is 'n compassionate approach. Ek verstaan. I relate to you. Ja. Ja, okay. Dis eintlik om die ouens wat die ander informatie uit te sif en die regte ou te kry wat saam met jou wil werk. Ja, dis is 'n emotional trigger. So daar's drie hoof, kom ons sê subcategories onder hierdie silo wat ons wil bou, en onder al daai categories is daar nou multiple blocks in daai categories. So die eerste een is informative en dit gaan oor al jou technical aspects oor sê nou maar ons teiken Nigeria, hoe dit gaan werk as jy nou hout import van Suid-Afrika af Nigeria toe, en dan gaan jy hierdie formaat copy paste vir al die lande, as ek reg. Okay, dis die informative een, en ook die informative, obviously gaan jy jou produkse features, met ander woorde die CCA klasse en goed ook inbring in hierdie, wat half hulle gaan sê hoekom hulle dit moet import. Ja, en iets om daar te note wat belangrik is dat gaan vir jou voels vir dieselfde ding oor en oor en oor en oor sê, maar onthou, nie elke liewe persoon gaan lees elke liewe post nie. Ja. So al het jy die een ding gesê in die een post van Nigeria, sê presies dieselfde ding in die Australiese post, want die ou wat in Australië sit, gaan nie die Nigeria post. Maar ons kan nie copy paste content maak. Nee, jy gaan net die content, die content gaan min of meer dieselfde wees, maar dit gaan nie copy paste wees nie, want ons kan nie ons kan nie duplicate content maak nie, want copy paste werk nie, Google gaan ons penaliseer daarvoor. Maar wat ons kan doen is ons kan dieselfde informatie shuffle en anders organiseer en bietjie anders bewoord en sinonieme gebruik, en sodat elke post moet uniek wees, maar dit gaan dieselfde bewoording en goed bevat. Dieselfde informatie net op 'n ander manier. Ja, soos in die een sal die topic daar wees, is CCA treated timber still safe and being used in Nigeria, waar in die ander een sal het daar wees, Australia CCA timber, is it safe, met 'n vraagteken. So dis dieselfde concept, base concept, ander woorde. Ja, basically. Okay, so daar is die drie kategorieë waarna ek sal gaan kyk, en soos ek gesê het, moenie uitfreak as jy besef van overlap nie, want van hulle gaan overlap. Maar dis goed, dan kan hulle na mekaar toe link ook. Exactly, ja. Want jy moet ook onthou backlinks en al daai goeders is 'n ding. Ek dink een van die belangrike dinge ook as jy skryf is om jouself in die voete te sit van die persoon wat actually soek om hout, vir al hierdie voorbeeld nou, om daai produk actually te wil koop. Ja. So wat is die tipe goed wat hulle sê en hoe kan dit relate teenoor die keyword research, sodat jy die keywords kan teiken, maar nog steeds die persoon se vraag beantwoord? Want onthou, Google se hele besigheidsmodel is om vir jou die beste, mees relevantste antwoord te gee vir jou vraag. Dit is eintlik wat dit is. En jy moet ook onthou, as jy verlang hierdie goeders begin doen, dan begin jy goed anders te Google. Want jy weet hoe werk die algoritme. Jy moet altyd probeer, soos Gerard sê, Google soos wat jy dink, iemand wat niks weet nie. As hulle voor 'n rekenaar gaan sit, wat Google hulle? Moenie Google wat jy weet nie, moenie gaan Google imported timber nie. Gaan Google, I want to import timber in Nigeria. En gaan kyk wat is die results. Of I want to import timber from South Africa. Exactly. Ja, ek hoor. So, gaan sit jouself in die skoene van die persoon wat dit gaan wees. Soos wees dom. Ja, wees dom, maar ontwerp die content slim. Exactly. Ontwerp die slim content sodat jy die dom mense kan help educate. Ja, okay. Dit is die punt van blog post in a nutshell. Okay, en dan wees dom. Ja, okay, so ons het daai drie kategorieë, so gaan ons op die rekenaar gaan en kyk, hoe gaan ons actually die keyword research doen en die topics volgens die keywords en volgens die dom vrae dan ontwikkel en so. En ek dink ons sal so, ek weet, 8 topics gegou kan uitwerk met subheadings, met die primêre keywords en die rede gee van hoekom jy elkeen doen en jou gedagtepatroon net verduidelik, sodat die persoon wat die video kan kyk dieselfde tipe konsep kan volg, maar vir hulle besigheid, jy weet. Ja. Maar ja, hierdie video is ook
applicable in enige ander besigheid. Natuurlik. Dis enige ander besigheid. Okay, ons het nou sobiepale gebruik as 'n voorbeeld. Yes. Maar hierdie kan letterlik op enige company waarvoor jy gaan blogpost skryf is applicable. Want elke company het verskillende stages waarin mense is van die buying process. So jy moet whether it natural skincare is of whether it a florist is of enigiets. Miskien is 'n goeie vierde kategorie waarna ek nou dink is emosionele probleme. Okay, wat ek daarmee bedoel is elke koper experience ek wil amper sê frustrasies en unieke probleme wat hy wil oplos deur die produk wat hy koop. So ek gaan 'n voorbeeld vat. Kom ons sê ek is 'n persoon wat graag sosiale media bemarking wil doen. Ek wil my produk op meer sosiale media platforms sit. Okay, so my emosionele probleem is ek's gefrustreerd want ek moet die heeltyd inlog by verskillende plekke sodat ek mors tyd. So nommer 1 is frustrerend om op al die plekke te werk en uit te log en in te log. Nommer 2 is dit mors baie tyd. So hierdie probleme moet geïdentifiseer word van daai persoon se perspektief af sodat die content wat ons skryf nie net hulle vraag beantwoord nie, maar ook daai agter of onderliggende emosionele probleem teiken of antwoord of oplos is eintlik die regte woord, jy weet so. Onthou net daar's also a fine line between sounding cliché about we care about how you're feeling. Ja. Okay. So dit is ietsie wat jy gaan moet oefen. Maar ja, ek het altyd probeer om daai aspek in my blog post en almal in te werk. So miskien as ons nou hierdie topics uitwerk en ek dink ons moet dit sommer so in 'n Excel sheet doen op Google Drive sit sodat my content writers dit kan, jy weet, die video kan kyk en dit daar gaan access, maar dis 'n template. En wat ons gaan doen is ons ontwerp die topic, ons sit die main keyword in, ons gee die subheadings en dan wat ons miskien kan doen is ons kan soos 'n emosionele blokkie sit wat sê hierdie is die tone waarna jy moet skryf. Yes. Met ander woorde, die tone gaan wees ietsie soos ons wil frustrasie oplos of ons wil tyd spaar of ons wil vertroue wen. Jy weet of ons wil betroubaarheid bou met die verstaan jy dat daai emosionele tone is vir elke post wat in lyn is met jou brand. Want onthou jou brand is mos 'n persoon. Yes. So jou brand se persoonlikheid het sekere aspekte wat mense gaan meer relate en hierdie goed gaan wees in ons voorbeeld is betroubaarheid is sustainability is authority want hulle doen dit al vir 26 plus jaar. So al hierdie goeders is belangrik dat ons net 'n tone ook kan kry wat in jou agterkop is en jy skryf soos wat jy aanskryf, maar hierdie tone is wat jy moet oefen om tussen die lyne die ding te beantwoord want dit is eintlik wat 'n perfekte blogpost is. Ek weet as jy wil verstaan waarvan hy praat presies, gaan kyk na baie van die Afrikaanse brands. Baie van die Afrikaanse brands doen 'n baie goeie werk dat hulle hele brand het 'n humorous undertone. So elke post wat hulle het is laid back en humorous, maar is nog steeds professioneel, maar is laid back en jy wil eventueel op 'n plek kom wat as mense 'n post net die post lees, dan weet hulle ook ek weet wie hierdie geskryf. Die ding is dit gaan oor hoe goed jy jou kliënt ken of die persoon wat hierdie blogpost gaan lees, hoe goed jy hom ken. So ons weet in Afrikaans in ons Afrikaanse kultuur en ons mense is humoristies. So iets wat humoristies is gaan baie meer relate met daai audience groep, met daai teikenmark. So ja, jy hou jou goed professioneel. Okay, maar jy het 'n element van humor in want dit gaan meer resoneer met jou target audience. Yeah. En jy wil dieselfde tipe ding soos die doen. So ons is op soek spesifiek met hierdie ding is ons op soek na mense wat professioneel is, maar wat omgee oor die environment wat 'n baie spesifieke probleem het. Hulle probleem is hulle wil gemaklik en met sekerheid hout kry en dit import na waar hulle is om te gebruik vir wat ook al hulle projek is. So ons moet daai aspek in gedagte hou, daai tone of voice in gedagte hou as ons skryf. Ja. Kom ons doen dit. Okay, kom ons gaan kyk op die rekenaar waar daai aangaan. Gaan vinnig deurgaan wat ons net discuss het in die video. So ons main silo is timber export. Within that het ons subcategories, okay? Eerste een gaan educational wees, dis initial client. Hulle doen op die oomblik researching, hulle research nog.
of hulle dit regtig wil doen. Hulle is unsure. Okay. Dit is jou eerste kategorie, dan gaan dit wees technical information. Dit beteken die customer het klaar besluit, hulle wil koop, hulle soek nou net technical info op die produkte. Wat hulle nodig het, en dan ideal client, dit is mense wat genoeg geld het, hulle gee nie regtig om nie, hulle soek 'n company met wie hulle soos 'n long-term relationship kan bou, so dit gaan het wees company mission and vision, like, al daai goedjies. Okay, so, gewoonlik wat ek gedoen het vir enige silo, is ek het die heel eerste post, het ek 'n general post gemaak. Okay, hoekom ons dit doen, en hierdie post gaan lang wees, hy gaan about 2000 woorde wees. Hoekom ons dit doen is, ons kan hierdie main post vat, en ons kan elke liewe ander blogpost wat ons maak, teruglink vir backlinks na die main post toe. Hoe meer backlinks daar is, al die goeders, hoe sterker is sy, wat noem ons dit? Sy SEO ranking goeders, okay? So kom ons doen actually die, okay? En die gaan nou stupid klink, maar kom ons sê net Timber Exporting. Ok, nou gaan ons hier so by Keyword Finder in gaan, en ons gaan sê Timber Exporting. Ons gaan hier so gaan kyk, wat gaan aan, wat Google mense. Ok, so Timber Exporting. Kom ons kyk, hier so is 260, 270 wood export. Biggest wood exporters in the world. Exporters. Okay. Kom ons gaan met wood export. Okay. So nou het ons 'n basic idea. Nou gaan ons net 'n normale Google in en ons gaan tik in wood export. Okay. Nou, check ons hier so. Okay, so hier sit ons al klaar, een ranking ding, wat sê, does South Africa export wood? Okay, so dit is een vraag wat mense vra. So hier so gaan ons wees, wood export. Timber, ek gaan hier so sê, timber exporting, everything. Let's say, timber exporting, from A to Z. Okay, of Z, hoe ook al jy het wil uitspreek. Okay, dan gaan ons nou kyk wat kom op as ons hier so doen. Hier so kan ons klaar sien, mense vra, does South Africa export wood? So dit gaan 'n phrase wees. Does South Africa export wood? Okay, so dit gaan nou jou secondary keyword of phrase wees. Onthou, jou secondary keywords and phrases gaan gewoonlik jou number 2 heading wees. So dit gaan, jy wil basically hierdie vraag antwoord, maklik en vinnig, so dat jy kan rank vir dit. Okay, so nou kyk ons hierso, en dan as jy hierso kyk, kan jy sommer dadelik sien wie is julle competitors, okay, en ek weet al is programme wat mense soos die ander websites deur 'n program kan sit en gaan kyk watse keywords gebruik hulle, en dan kan jy keywords daarso steel en compete, maar Gabran sal dit seker later wys. Ek wil vir jou sê, jy kan dit hier doen deur jou search checker en analysis. Is dit? Jy kan rank tracking, so jy kan hierso gaan speel. Ek dink is hy site ene, gaan gaan daar. Ek dink is hy site profiler. Ek dink dis moontlik hy ja. Ek het nou nog nie daar baie gespeel nie. Ek het gewoond aan Uber Suggest. Ja, ek het dit ook altyd Uber Suggest gebruik. Ja, ek skryf na hierdie toe want hy werk 'n bietjie beter. So kom ons kry een van daai hierdie ou se nou maar. Ja, vat maar hom. Ons klik op hom. Ons kan nou terug gaan. Dan kopie ons net daai ding. En sit hom in by site profiler. En dan sê ons analyse. Dan gaan hy daai ding analyse en hy gaan vir jou. Eers kyk hoe gesy daai. Okay. Dan, as jy nou hier so afgaan, sal jy sien, not enough data, nou data, nou, ja. Hoe rank hulle so hoog, en hulle het glad nie. Dit is hoekom ons het nou die, dit is hoekom ek hierdie silo wil bou, want ek het dit geïdentificeer as, kind of makkelijk om te rank, so as jy hier kyk, jou,
keyword density of jou keyword difficulty is baie laag. Enigiets in groen is baie laag. Ja, ja, ja. En onthou, hierdie is global, né? So die search volume globally vir daai woord 660. Maar wat ons in gedagte moet hou is mense wat hout import, hulle koop nie twee planke nie, hulle koop trokvragte. Yes. So dit is high value goods en die competisie is ek wil amper sê baie laag, want kyk hoe laag is dit. Hierdie is al die competitor vir daai woord, jy weet, vir daai woord. Nou is hierdie al die competitor websites wat oor daai woord gaan kyk hier so maklik is om te rank. Hierdie ou is hoog. Ja, onthou ek het gesê Lumber. United States gebruik Lumber. So al hierdie goed, al hierdie data of al hierdie metrics kan jy maar sê, gaan jou help om logiese besluite te neem. Dit is hoekom ons hierdie spesifieke silo wil gebruik, wat ons wil advantage vat van die feit dat dit is laag competitie om vir dit te rank, maar in dieselfde asem as ek vir al twee hierdie woorde rank, kry ek al klaar tussen, kom ons sê, kom ons vat 'n average van 50%, kom ons sê, kry ek klaar 250 na 260 mense 'n maand na my website toe, yes, vir hierdie spesifieke keyword, en ons weet dat dis duur goed wat gekoop word, want as jy export, dan export jy large volumes. Ja, ja, ja. So dit is geld gewys, die moeite werd om tyd te spandeer om te rank vir hierdie spesifieke woorde. Yes. Dis hoekom dit gekies is. So ja, jy kan nou dit gaan doen en jy kan die verskillende goed insit. Baie van hulle gaan nie, maar kyk hier domain authority. Met ander woorde is 'n groot website, dit is 'n betroubare domein. So in Google se oë rank hierdie website hoog omdat die autoriteit hoog is. So dis nie noodwendig omdat die woord en goed geoptimiseer is vir die bladsy of vir die website nie, maar dit is omdat hy 'n groot website is met baie content wat related is teenoor daai woord, yes, en hy kry 'n groot autoriteit en dan rank hy hoër gebaseer op sy autoriteit. Ja. Okay, so dit is 'n okay, dit. Maar ja, dit is iets wat jy kan gaan doen vir enige besigheid. As jy blog post skryf, gaan kyk wie jou grootste competitor is, ran om deur hierdie ding, kyk wat sê hulle, gaan kyk hoekom as jy hierso data kry van keywords waarvoor hulle rank, gaan doen research daarop en gaan skryf blogpost daarop. Want wat jy doen is jy wil hulle basically kick van die eerste page af en jou besigheid daarso kry. En die enigste manier wat jy dit gaan doen is om beter te wees as hulle om te rank vir daai keywords. Om dit te doen, moet jy weet wat is hulle keywords. Okay, so back to this. Okay, dat South Africa Export Wood, dit is relevant, so dit gaan 'n H2 heading wees. Ok, so hierso wat ek nou gaan doen is, ek gaan elke H2 heading, gaan ek hierso gaan ek vir jou daarso insit. Ok, dan gaan jy heeltemal af hieronder, sal jy sien, daar's nog suggestions, ok? Sawn wood, ok? So hierso kan jy dalk sê sawn wood versus raw wood for export. So hierso gaan jy 'n bietjie inligting gaan insit van regulations. Soos ek weet alle plekke het regulations, dit moet getreat wees voordat jy dit kan import en export, want daar's allerlei fungus en goeders wat hulle nie wil hê moet cross contaminate oor borders nie. So daarso kan jy informative goeders doen en jy kan as jy 'n H3 heading doen, what is sawn wood? What is raw wood? Okay. So onthou hierdie is 'n general post. Jy wil hierdie post gebruik om terug te link na alles toe. Jy kan hierso ook 'n H3 doen oor what is CCA treated timber. En daarso kan jy ingaan om te sê CCA treated timber is safe to export. So hierso verduidelik jy basically wat is die verskil tussen sawn wood en raw wood, en hierso gaan jy in oor hoekom is dit beter om CCA te import en export. Okay. Kom ons kyk hierso. Ek sien nou nie ander goed hierson nie. So kom ons sê does South Africa export wood. Nou gaan jy by hierso begin jy rabbit hole nou. So nou gaan jy die suggested words en jy gaan dit in gaan tik by Google en kyk wat is die results daarso. Platinum Maple and all. Kom ons kyk wat. Which country?
Wow, I can't even hate China even now. Damn. Okay. Kom eens kijken, onder Union of South Africa. Oké, so daar staan nou nie baie meer wat mens daar kan doen nie. Kom ons kyk. So ons het nou wood export eerst gedoen. Oké, okay? Nou gaan ons net die ding verander. Timber export. Kyk, kom ons kyk. Is hier enig iets wat ons kan gebruik? Dat sal weer goed. Dat is US export lumber. Is nie enige wat goed daar nie. Daar soos 'n guide, gaan 'n bietjie af. Daar soos 'n guide, kyk hier links. Nee nee, links. Gaan op links en die searches ons daar 'n guide af. O, sorry. 'n guide vir timber exporters en importers. Nou daai is actually ek wil amper sê buyers vry is. Ek wil graag exports soos 'n guide. Yes. So wat ek actually sal doen is okay, ja, daar is importer and exporter, which is nice, maar ek sal dit actually twee verskillende blogposts maak en dit target twee verskillende mense. Ja, ek is hier is besig met 'n informative / general. Okay, wat ek daarmee bedoel is hierdie post gaan 'n long form post wees. Hy gaan about 2500 woorde wees. En al die ander posts gaan amper teruglink na hom toe. Okay, so dis is die bokant van jou silo. Yes, dis jou head. Kan 'n mens die bokant van jou silo in plaas van 'n long form blog post maak 'n projek page maak so. Kom ek wys jou wat ek doen. So op die stadium gaan gou daarna Sabi Paula toe. Okay, op die stadium wat gebeur is ek wil graag hê mense moet ons kontak om hout quotasies te kry om te export. Import vir hulle, maar so ek het 'n page gekreë vir timber export. Okay, en hierdie hele page is gebou met die idee om informatie te kry sodat hulle quote kan navraag. Mm-hmm. Kan ek hierdie page as my bokant van my silo bou? Yes. So met ander woorde, ek gaan hierdie page se content moet verander vir dit. Yes. Okay, so okay, dit is nou besig. Dis nou 'n bietjie een above die wat ons eintlik nou mee besig is, maar ek probeer net dit logies laat sin maak vir mense want dit is 'n real world application. Yes. Nie net 'n konsep nie. So kom ons skiep hierdie Nee, sy moet dit steeds gaan skryf en jy moet daai content wat sy skryf in daai page in gaan werk. In plaas van dat sy dit post as 'n blog. Ek verstaan. Sy gaan dit nie as 'n blog, sy gaan dit as 'n blog skryf, maar ek gaan die content wat daarin is op hierdie page. Exactly. Okay, ek verstaan. Okay, maar dan kan ons dan as jy nou klaar is met hierdie kan ons net so kom ons doen 4 topics om hierdie silo te enhance want die mission is om op Google te ry vir hierdie woord, maar laat as hulle daar klik, moet hulle by hierdie page uitkom. Dit is die mission want ons wil hê hulle moet 'n hassle free way to import quality CCI poles en timber hê. Dis ons mission. Okay, so ek gaan net so sê gaan daai vir ons skryf. Ek sal actually nog steeds dit in 'n blog post maak. Okay. Maar in die toekoms laat sy in die ander blog post eerder na die product page to link en nie die blog post nie. En hierdie blog post ook dan na die product page. Exactly. So, eintlik vervang jy net, jy maak nog steeds 'n blog post, maar hy link net na jou na jou main page. Okay, en dan wat gaan die emotional undertone wees van hierdie Dit is jy wil iemand help. Jy wil dit vir hulle vergemaklik. Wat ons gedoen het is ons het nou geïdentifiseer ons perfekte customer sukkel om 'n reliable persoon te kry. Exactly. So dit is hoekom die heading sê a hassle free way to import. Yes. Dis die gedagte agter hoekom. So hierso gaan die emotional undertone wees ek wil nie sê compassionate nie, maar dit gaan wees soos ek wil jou help. Ek wil dit vir jou maklik maak. Helpful? Ja, helpful. Ek dink helpful is die ding. Helpful/trustworthy. Want onthou, jy kan net iemand gaan net jou hulp aanvaar as hulle jou vertrou. So jy moet vertroue bou terwyl jy jou helpful goed deel met hulle. Ja. Timber exporting en dan
Ek dink, onthou hierdie goeders rank nou nie necessarily baie hoog in ek Google nie, maar dit is die general, dit is jou eerste dit is jou hoofsie. Okay. Dan what you need to do. Sorry, kan ons 'n limit maak op hoeveel secondary phrases daar is? So hier is wat ek sit en dink. So gesonde SEO structure op jou pages tussen H1 en H6. So daar moet nie meer as 5 subtopics wees verkieslik nie, want dan kan ek nie duplicate H2s en duplicate H3s headings hê nie wat gaan help met gesonde struktuur vir Google. Ja, so onthou wat hierdie is die main H2 heading, né? Nee? Dan kan sy nou gaan sy hierso gaan Google. Jy gaan daai phrase gaan Google. Okay? Jy gaan kyk wat sê hulle en onder dit gaan jy H3 en H4 headings maak. Uit daai. So elkeen is sy mini silo. So onder does South Africa export wood, né? Nee? Kan jy nou actually 'n sub heading gaan maak? Okay, so, verstaan ek dit reg om te sê hierdie is jou H1. Tik gou daar na hakies H1. Hierdie is jou H1. Hierdie. Ja. Yeah. Nee, maar main keyword. Ja, nee, maar wat ek bedoel is jou H, jou actual titel. O, heading, ja. H1, okay? H1. Yes. Okay, en dan hierdie gaan 'n H2 wees. Yes. Reg, okay, H2. En hierdie gaan 'n H2 wees. Yes. Okay. Maar onder hierdie gaan jy dan nou subtopics sit wat H3 en H4 en H5 gaan. Ja, wat relate aan H2. Teenoor hierdie H2. Yes. Okay, so die idee is om die link juice van daai content af op te kry na hierdie ene toe en dan hierdie ene op te kry na hierdie een toe sodat Google dit structurally stil beweeg. Ek ja, ja. Struktuurgewys kan rank gebaseer op die logika van hoe ja. Ja, basically, yes. So hierso gaan ek sê what do you need to okay, luister, jy kan hierdie goeders gaan phrase anders as jy besig is om te skryf. Hierdie is die net die topic ideas. Okay. What do you need to okay, kom sê what is the buying process from Sabi Polls? Daarso gaan jy in detail en gaan okay, hulle wil nou graag hulle weet wat is wood exporting en alles. Hoe gaan hulle nou te werk om by Sabi palle te koop? Hulle request a quote. Dit is waar jy gaan link na jou main product page toe waarvan ons gepraat het aan die begin. Yes. So dan van daar af link jy na hierdie na daai page toe. En dan verduidelik jy net die proses wat vreeslik maklik is. Daar's 'n stap proses. Jy sit al jou details in, jou adres in en dan sal een van ons agente hulle kontak. Ja, en iets wat ek gevind het wat baie beneficial is om te sê om 'n lead time te gee van iemand wat vir terug gaan kom. Soos binne 72 uur ja, gaan ons probeer om terug te kom na jou toe. Ja, dis net goed wat jy met die kliënt gaan so gaan bespreek wat gaan die lead time is, maar ek weet hulle lead time is baie goed, so ja. Ons kan definitief binne 12 ure 'n reply verwag, definitief. Ja. Onthou die volume mense wat hulle hanteer speel ook 'n rol in hierdie ding. So maar okay, dis fine, ek verstaan wat jy sê. So okay, so daarso het jy nou een main topic en jy het 4 subtopics en jy gaan daai subtopics gaan jy gaan met almal gaan jy down the rabbit hole gaan. Jy gaan daai keywords se mini keywords gaan is CCI treated wood safe? Is it dangerous? Does it last? Okay, net al daai goed. So op my browser kan mens sien ek het hierdie keyword related keywords is ek dis 'n extension wat ek op my browser het. Ek vergeet nou wat is die ding se naam. Related keywords maybe? Ja, maar ek weet nie, ek kon nie onthou wat sê ek sou nou kyk wat is die naam. Kom ons kyk vir jou, kry ek al my extensions. Hier is ons keywords everywhere is die ding se naam. So install dit net en dan gee hy vir jou hierdie. So wat dan gebeur is die oomblik wat jy iets hier intik, so jy het nou hierdie topic geïdentifiseer, nou sit jy hom hier in en jy search, dan gooi hy vir jou matrix uit. Met ander woorde, hy gee vir jou related keywords wat in die content van hierdie goeie is. So dit sal slim wees om hierdie phrases te strooi binne in jou content wat jy tik. So jy kan nou gaan kyk hierso wat is die jy weet wat is die related matrix of die related woorde en goed wat hulle gebruik om hierdie vraag te beantwoord. En jou mission gaan wees om hierdie woorde in te strooi tussen daai jy weet tussen die content wat jy create vir hierdie topic in hierdie geval. Ja. Okay, so net 'n hint, dis 'n tool wat gratis is wat mense kan
installeer op je browser en het help jou om hierdie goeders te structure en die rechte bewoording te gee wat Google verwag jy moet gebruik zodat jy kan rank. Yes. So onthou, mense is in die game om die beste moontlike antwoord te gee vir die vraag wat die persoon vra, maar ons is ook in die game om Google tevrede te stel dat hierdie page wat ons die content op hierdie page gaan oor 'n antwoord vir daai spesifieke vraag en hierdie is wat ons noem, kom ons noem dit maar liggies. Liggies in my content wat vir Google sê, "Hey, kyk hierso, dit gaan oor hierdie topic." Yes. So wat ek gewoonlik gedoen het toe ek blogpost geskryf het, is ek het altyd probeer om met 4 of 5 main like H2 headings op te kom, dan weet ek in my kop, okay, H2 van Does South Africa Export Wood 500 woorde minimum. Hierdie ene 500 woorde minimum. Hierdie een 500 woorde minimum, hierdie een 500 woorde minimum. Dan het ons al klaar 2000 woorde. Ons het die H2, ons het die H1s en jy gaan die H3s, H4s, H5s gaan jy almal self gaan Net dit is nie nodig om allemaal 500 te sê. Ja. Dit gaan afhang van jou industrie. So ons het nou navorsing gedoen in hierdie die, sal ek sê die happy medium is tussen 1200 en 1600 woorde per blogpost vir hierdie spesifieke niche. So jy kan sê nou maar 300 en dan ander. Dit maak nou nie saak hoeveel jy gaan maar net om uit te vind wat is jou lekker hoe kan ek sê, jou lekker die sweet spot. Die sweet spot van hoeveel woorde jy moet hê is om net daai phrases in te gaan sit in jou competitors se blogpost. Actually kan tel en daar's 'n tool wat jy dit kan doen. Jy kan daar's ons actually word counting tools. So jy kopie net die blogpost met die foto en alles en kopie dit daarin en daai ding gee vir jou 'n min of meer word en alles het ook daai goed. Ja nee, maar hierdie is baie maklik gaan sê daar word counter of wat ook al. Word counter. So kom ons vat gou so 'n paar laaste voorbeeld nou. So ek gaan nou kom ons sê ek was 'n competitor vir Sabi Pale, dan sou ek na hulle blogpost toe gegaan het en ek sou 2 of 3 van hierdie blogposts oopgemaak het. So kom ons sê ek maak gou hierdie een sommer oop. Okay, dan sou ek al hierdie goeders, ek sou van hier af gegaan het en ek sou net hierdie alles so gekopie het. Ja nee, kopie net van daar af, ja. Ja. So van daar af gekopie het, al die woorde gekopie het en ek sou gesê kopie en ek sou hier ingegaan het. Ek sou hier ingepaste het. En dan gee hy vir jou 1400 woorde en ek sal 3 of 4 of 5 van daai blogpost van daai competitor daarin sit om uit te vind waar is die woordcount wat ek moet hê en ja. Dan my goed. Onthou, ons werk op wat Google dink ook. En as Google dink daai ou is die mees relevantste en sy kopie of sy woorde is sê 1400 en jy kyk 4 of 5 mense wat rank, jy weet eerste rank op Google se search results, jy kry 4 of 5 van daai blogpost en jy kom agter, dis min of meer in dieselfde bolpark, jy weet dis so 1400 na 1600 toe daar ergens, dan weet jy, jou perfekte lengte is 1500, ja. Jy weet, en dan werk jy daar. Ja. Dit is 'n idee om te sê hoe om te bepaal hoeveel woorde jy moet skryf sodat Google jou ernstig opvat. Ja. Okay. Cool. Dan kom ons gaan aan na die tweede een toe. So daar's ons jou eerste topic. Dan kom ons doen een technical information. Okay. So hulle het nou klaar besluit, okay, hulle wil timber export of import. Nou soek hulle na technical information. Okay. So hierso kan jy gaan praat oor benefits of sies. Maar sien, ons het klaar hierdie goed geskryf, Gerbrand. Benefits of importing CCA timber. Ek vat hierso net 'n kans. Ek vat 'n shot in the dark. Ons gaan nou hierso kyk of ek dit moet verander. Okay, kom ons gaan check hierso. Kom ons kyk of enigiemand hierdie goeders koop. Okay. So onthou wat ek net gesê het, jy moet gaan Google wat mense dink. So hierdie het ek nou tipies gaan dink waar ek wil skryf. Dit is basically die antwoord op die vraag. Maar hulle gaan vra, what is the easiest timber to import? Eintlik moet jy daai verander. Verander daai what is the easiest timber, want as ek
ek is 'n persoon wat spesifiek soek vir iets. So ek soek pale of ek soek 'n konstruksie hou. So ek gaan nie intik wat is die easiest timmer to import nie, tensy ek inligting soek rondom dit. So ek sou eers sê where can I find sender my CGI poles? Of how to import CGI poles of so iets, verstaan maar. Maar dis how, dis educational, how to import. Okay, ons is besig met technical information. So ons wil sê soos so die, what do you need to import die CGI poles from South Africa? Dit sal effe een wees. Nee. So so kyk hierso. So dis weer educational. Ons wil hê ons soek die vraag wat mense vra. Okay. Wat die antwoord moet wees, jy moet CCI timber import. So wat ek bedoel met what is the easiest timber to import is watse timber watse timber gaan vir my die minste hassle gee om te import. Ek verstaan. Ek hoor ek okay. jy pre-frame eintlik die vraag om die antwoord as my produk te gee. Exactly. So dis hoekom ek gesê het jy dink ook soos 'n SEO. Jy dink nie as die ou wat gaan sit en ek het die fout gemaak wat alle SEOs doen en Okay. So, what is the cheapest wood to build with? Pine. Hulle verkoop pine, nê? Hulle verkoop pine konstruksie, maar hulle doen hulle doen CCA pine. So, okay. So, kom ons gaan kom ons kyk hierso. 'N meer akkurate beskrywing is hulle doen CCA S5 pine, want dit is construction pine. Kom ons kyk hierso vir die vraag. So ons weet hy wat is die antwoord se SEO. Wat is die Jy kyk haar. Wat gaan haar? Check also. Okay. Is bamboo wood. Is bamboo wood. Bamboo is 'n tipe wood volgens my kennis. Kom ons kyk hierso wat se ander goeder is hierso. 2600 tax wrap, wooden fruit boxes, wood USA, timberwood. Ja, daar's een, hè. Timberwood. Ek weet nie hoe gaan jy dit incorporate nie, maar timberwood is want jy kry plastic wood ook net so. Ja. So timberwood is a good one. Kom ons sê timberwood most hassle free timber to import. Ja. Dit kan ons. Okay, so ons main keyword hierso gaan okay. So hierdie is H1. Okay. Timberwood gaan ons main keyword wees, maar onthou nou. What is the easiest timber to import? Dit is die vraag wat die mense gaan intik, okay? So dit is waarvoor ons wil rank. Ons wil timberwood en what is the easiest timber to import? So jy moet hierdie twee goed in mind hou. Okay. So eerstens, what is the cheapest wood to build with? Dit gaan ons eerste H2 wees. Hierso gaan jy die argument maak dat pine is dalk 'n bietjie goedkoper, maar CCA eucalyptus hou baie langer, so in die long term is eucalyptus CCA treated. In die geval, die produk waarna ek dink is die S5 konstruksiehout wat jy wil verkoop. So dit is nou nie eucalyptus nie, dis nog steeds pine, maar onthou die mense soek hulle soek die most hassle free so jy soek basically 'n beter kwaliteit produk wat hassle free import. So in hierdie geval gaan dit die S5 structural construction timber wees. Ja. Okay, so daarso het ons nou what is the best okay, dis is happening indoor wood versus outdoor wood. Ja, okay. Daar kan jy jou eucalyptus inbring. CCA treatment. Exactly. Okay. En ons weet dit is related aan what is the easiest to import. Maar dit kom daarop. Ons weet dit. Google sê dit vir ons. Google het al die antwoorde letterlik. Okay. Dan sien hierso wat ek gepraat van educational wood import regulations UK. So ons gaan definitief regulations definitief van elke liewe country. Jy gaan rank soos hierso is nou die ding wat hier's my werk. Okay, my werk as 'n brand strategist is om die brand wat ons gebou het
te kry om die mark te domineer of eintlik die mark te influence om ons in die lig te sien wat ons wil hê hulle moet ons insien. En yes, om dit te doen moet ons sekere markte teken, soos hierdie silo wat ons bou vir timber export, wat half op die einde van die dag, as ons suksesvol is met wat ons doen, wat ek glo ons gaan doen, want ons doen die navorsing en ons doen dit strategies, dan gaan ons gesien word as een van die beste exporters. En dis wat ons wil hê. Ja. Wil hê ons brand moet geken word as die export, in hierdie geval, nou dit is relevant teenoor enige besigheid wat ek nou sê, maar in hierdie geval wil ons gesien word as die most trustworthy, sustainable, consistent, quality timber exporter in Suid-Afrika, wat export waantoe ook al. En ja, dit kan ons net doen as ons hierdie okay, en dan, as jy besig is om SEO research doen, maak vir Gebrand notas. Okay? Ja, want ek stupid. nie net dit nie, maar die feit dat terwyl jy nou hierso Google, gaan jy sien self notas, nie vir my spesifiek nie, maar ja. Jy gaan sien daar sekere topics wat oor en oor en oor in alles opkom. So hierdie types of timber PDF, hy was al aan amper elke liewe search. Okay? So ek het hierso 'n ekstra note gemaak. Maak 'n PDF van types of timber. As 'n downloadable PDF. Right, lead magnet. Exactly. Okay, so verduidelik net kortliks wat is 'n lead magnet? En ons gaan nou eintlik outside the scope of the training, okay. maar lead magnet is basies 'n ethical bribe. Jy sê vir iemand, ek gaan vir jou iets gee wat jy na soek in ruil vir jou kontakbesonderhede. En as hy dit invul, dan kry hy 'n download of wat ook al jy vir hom beloof het, maar jy kry sy kontakbesonderhede waarop jy dan kan bemark deur e-mail wat baie goedkoper is as tradisionele maniere. So jou mission is om 'n database van e-mail of kontakbesonderhede te bou met jou groep mense wat belangstel in jou produk, en jy doen dit deur lead magnets. Nou daar's ons nou 'n actual bewys van wat sal 'n baie goeie lead magnet exactly is. Want dit is, jy sal sien, daar gaan party topics wees wat oor en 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 oor die heeltyd opkom. Dit is hoe jy weet dit is iets waaroor jy moet skryf op die website Addons. OK. En net soos jy mens kan actually die volgende topic kan wees types of wood exports from South Africa. OK? Want ons weet al klaar types of wood rank. Ja, ons weet dit. Natuurlik, ons okay. Teken daai. So jou woord gaan types of wood is eintlik jou primary keyword, correct? Yes, is jou main keyword en hierdie gaan wees dis jou eintlik 'n baie eenvoudige systemized proses. Jy moet net sit en actually down the rabbit hole. Exactly. Dit is wat ek het altyd genoem. Dit is I'm just going down the rabbit hole. Dis letterlik. So kom ons noem dit the SEO rabbit hole. Ja, dit is basically, jy weet as jy sit op Facebook en dan gaan jy op 'n klik jy op 'n link wat jy YouTube toe vat en in YouTube gaan jy na 'n PDF toe. Ja. Dis letterlik, jy doen dit, maar jy doen dit as fris. Ja. Jy doen dit as fris. Okay. Daar is nou jou volgende H2 en ja, daar is jou volgende H2. Kom ons check wat. Okay, indoor is die ander geheim, nee. Met hierdie hele content marketing om jou SEO te kry, dit vat tyd. Dit is nie asof jy vandag 'n blog gaan skryf en môre rank hy nie. Dit vat tyd want Google wil sien jy's 'n consistent contributor vir daai spesifieke topic. So daarom bou ons content silos. 'n Silo is 'n ding met 'n klomp waardevolle inligting oor een hooftopic. En dis hoekom ons 'n klomp topics uitsit. So as jy nou die geld het of jy die tyd, dan kan jy elke dag 3 blog posts maak. Of as jy regtig die geld en tyd het, dan kan jy outsource en jy kan elke dag 8 blog posts skryf en dan gaan jy rank binne 2 maande, want jy doen soveel volumes werk of content oor dit. En dit is dan die geheim om consistent aan te hou met die goed, want ja, meeste wat kyk, ons doen nou 'n skedule van 1 blog post 'n week en ons doen dit nou al consistently vir Shopify vir wat 2 jaar, 3 jaar, en hulle rank vir baie van hulle keywords rank hulle op bladsy 1. Ek meen en hulle volume van hulle besigheid hou aan groei omdat ons consistently hierdie langtermyn been inbou. En is dit belangrik dat jy mense nie vergeet dat dit gaan nie oornag gebeur nie, maar jy moet aanhou en dan gaan dit gebeur eventually. So
So daar, kyk daar so op is 5 construction timber. Ja. Daar sal die paal. Kyk wat ek gedoen in die laaste 3 jaar. Okay. So ek wil gaan verduidelik hier. So is wood cheaper at a lumberyard, okay? Brilliant keyword vir sabiepale. Hoekom? Want hulle doen dit al 25 jaar. Jy kan 26 jaar. Jy kan jou authoritative en jou helpful voice daarso inbring. Want hulle is 'n lumberyard wat direk verkoop aan ander mense. Hulle is nie 'n secondary nie. Daar's nie 'n middleman nie. Hulle is direct from lumberyard to. Onthou dat in hierdie spesifieke geval, dit is hoekom dit so belangrik is om jou kliënt ook te ken. Okay, vir wie jy skryf. Jy moet weet wie hulle is. In hierdie geval, ons weet sabiepale het hulle eie bos. Met ander woorde, hulle plant hulle eie bome, so daar's ethical forestry practices wat gebeur. Dit is ook een van die redes hoekom hulle so sustainable en consistent supply van hout kan gee. So daar is alles authoritative aspects, sal ek sê, van sabiepale. Yes. Dit gaan help vir 'n ou wat hout wil import, gaan soek vir iemand wat langtermyn, wat 'n agtergrond, hy is credible. Jy kan sien vir 26 jaar doen hulle dit. Dit is die values dus en dis belangrik. Okay. So ja, hou al daai goeders in die back of your mind as jy kan. Dit gaan se story nature kom eventually. So nou basically wat jy nou doen is jy Google verskillende goed. Kom ons Google ons main keyword. Check wat kom daarso op. Timberwood. Oh, Sabi Paul brank vir hom. My sal ja, want ons werk al 3 jaar aan, so hy beter. why is wood called timber? What? Wood is not. Okay, that seems useless, but. Ja, wel. Google sê dis wat mense vra. Ja, hoe is mense so stupid? Nou hier, wat is hierdie LSI keyword? Sien, weer, types of timber. Dit kom die heel tyd op. So daai lead magnet is actually die perfekte lead magnet vir mense wat exporting wil doen, want dit kom die heel tyd op as dit related is oor exporting. Ja. So eintlik wat jy vir my sê is ek gaan moet 'n lead magnet vir hulle kry. Yep. Okay, timber prices and sizes. So hierso gaan jy nie die spesifieke pryse in gaan sit nie, okay? Jy gaan praat oor die sizes en wat ek ook sal sê is dalk hierso gaan bietjie meer dieper in soos op die minimum order quantities. Kyk na sizes in terme van orders, want onthou hierdie mense wat ons nou target, ja, dit val bietjie onder educational, maar ons praat nou oor die technical info mense. Mense wat klaar besluit het hulle wil koop. Hulle wil import. So nou gaan jy hierso vir hulle sê, "Okay, jy het besluit jy wil koop. Jy wil 'n quote hê, maar hierso is net 'n heads up. Ons minimum order quantity is 2 ton om te export of wat ook al." Bietjie meer as 2 ton, maar ja. Ek sal daai specs kry. So ek dink dit werk per container. Ek is nie seker hoeveel container. Ja, want 40 ton, ek is seker, maar onthou jy wil nie iets skryf en die mense sit daar op die ou einde en gaan soos, okay, dit is nou cool informasie, maar ek moet 'n skepe van die goed kry by hierdie mense. Nee, nie net dit nie, maar jy wil nie hê die mense moet die ou met aan die einde van die blogpost kom en sê, "Ag, weet jy wat? Ek weet nie of ek of my order groot genoeg gaan wees nie en ek sien lus om hulle nou te kontak nie." Ja, so jy moet dit vir hulle. En is ook 'n manier om mense uit te weed wat nie ernstige besigheid doen nie. Sodat hulle nie 'n overflow kry van mense wat 2 pale wil hê in Amerika. Exactly. Nodige navraag wat nie regtig vir hulle baat nie. Exactly. Tydmors. Yes. So eerlik, maar dit is op die einde waar vir ons ja. Doen dis besigheid. Ons soek mense wat pas by wat ons doen en okay, ek hoor jou. So met soos wat ons gesê het met hierdie gaan down the rabbit hole kry meer subheadings. Die subtopics gaan nou obviously depend as jy deur die rabbit hole gaan. Yes. Ek meen ek kan nie dit ook hier insit nie want dit gaan ons jare vat om dit. Ja, dit gaan te lank vat. Maar ek dink jy sal die idee begin kry. Maar wat cool is van hierdie manier of hierdie metode wat ons nou doen is jy kan actually jou hele jaar se content beplan en jy kan dan volgens dit net werk. Dis wat ek vir AgriDex gedoen het. Ek het amper 6 maande se content gedoen in die lockdown. Ja, daai lockdown wat ons al daai maand of wat ons in Sabi was. Okay. Okay, anyway. Okay. So, volgende net ons nou klaar, ons weet types of wood is en timber wood en al daai goeders rank, ons weet dit nou klaar geweet. So
Nou gaan ons weer hier so Timberwood. Hoe kan mense hoe kom ons mense so stupid? Okay. So okay. Jy kan hierso okay, ek gaan hierdie in 'n hakie sit want ek wil nie hê jy moet dit 'n age toeding gaan maak nie want dit is so stupid. Maar werk dit in jou content in. What is Timberwood? How is timber different from wood? Of jy kan besluit om hierdie dalk age 5 of age 6 headings te maak. Van iets, ja. How is timber different from wood? Okay. Sit daai nommer net in vir die allei dom. Onthou jy skryf vir dom mense slim posts? Ja, presies. Okay. Three types of wood. Before we okay, ja, ons kan dit doen. Ons kan dit doen. Okay. Softwood, hardwood, engineer. What are the three types of wood? Okay. So hierso softwood. O, jy gaan dit nou jy exactly. Gaan dit H3 en H4 maak. So H nou gaan jou H3 wees gaan soft softwood, hardwood, engineered. Okay. Dan is altyd 'n goeie idee as jy comparisons maak tussen different goeders, doen eers 'n benefit versus benefits versus cons. Ja, ek weet nie wat cons whatever. Ja, ja. So die goeie en die slegte. Ja, ja, okay. Jy kan pros en cons. Jy kan pros en cons. Benefits is ja, nie dit nie, maar pros en cons. Okay. Pros en cons post van elke een. So jy gaan jy kan dit eintlik jou 4de age, jy weet age 3, age 4, age 5. Dit sal jou age 6 wees want dit gaan die pros en cons wees van softwood, hardwood en jy gaan 'n kolomme maak, jy weet. Yes. Okay, wel jy kan dit gaan uitfigure. Jy kan besluit hoe dit uit lê maar ek sê maar net. Ja, ek gee net die ek gee net die content. Ja, die idees. Okay. So altyd 'n goeie idee om pros en cons te doen. Hierdie ding so draai. Ek het probeer maar ek weet nie hoe nie. Format bullets. Okay. So dan wel, 'n ander rede omdat jy moet ook altyd dink aan die imagery wat Gerbrand gaan create om saam met jou post te gaan. Goed soos pros en cons is soos goud vir infographics en ja. Infographics werk. Dit trek mense se aandag. Okay. So sal ek sê lering of training wat jy nou gee. Nie almal gaan my kontak vir hulle goed nie. So jy moet daai dokument, daai beplanning wat jy daar uitsit. Dit is die beplanning wat jy volgens gaan skryf. So jou graphic designer, as dit nie jouself is nie, gaan obviously dit kan identifiseer. Yes, jy kan yes. Miskien net in rooi daar sit infographic. Ja. En dan weet die ou, okay, moet die infographic maak vir dit. So maar ek stem saam, infographics is baie goed vir rankings en dit help om jou blog te share met ander mense. Ja, en dit is ook net dis goed om bewus te wees van verskillende elemente sodat jy weet, oh, okay. Hierdie is 'n goeie ding om te skryf want jy weet ons gaan meer content kan melk ja, uit. Maar, al wat ek wil sê is Gerbrand gaan nie alles design vir jou nie want as daar 300 mense gekyk het, dis besig bly. O, maar Canva is super maklik. As jy nog nie Canva gebruik het nie, hulle het pre-built infographics, dis so maklik. Dis die beste genoeg. Ja. Okay, so onthou het ons al 1 2 3 ja nee, jy gaan meer as genoeg. Ons kort nog een topik. Okay, kom ons vir die laaste topik, dan sal daar 'n maand se voorbereiding gedoen. Ja. Okay, so kom ons gaan hierdie enetjie gaan wees ook technical info en types of wood, dit gaan nie helpful wees nie, dit gaan net authoritative wees want ja, hulle weet ja. Hulle weet wat dit is, hulle doen dit al vir 26 jaar. Authoritative en trust, ek meen trustworthy want jy ja trustworthy. Okay, so nou ons het nou een educational, ons het twee technical, kom ons doen een vir die ideal client. Ja. Okay, so kan is environmentally friendly wood. Yes. That's a good one. Tally. Ek kan nie dink dat dit mag. O, wel, dit mag dalk. O.
almal is deesdae so geworried oor die wêreld, so wood eco-friendly. 600 is nie sleg nie. Nee, dis baie mense hoor. Klik gou op die vergrootglasie. Dit hy gaan soek nou wat is die keyword. O, okay. So anders laai alles dan vat dit. Jy sien jy's bietjie moeilik. So dis 'n goeie teken. Dis ook 'n goeie teken. Sorry, ek ken nie hierdie program nie. Ek het gewoonlik by ander een gewerk. Okay, cool. Kom ons kyk. Kom ons gee vir jou een met 'n difficult keyword, want jy gaan moet leer. Jy gaan nie vir alles gaan maklik wees. Ja. Nou, die party gaan 10 blogpost nodig hê om te rank, waar ander in die eerste blogpost rank. Die ding is tot dusver het ons low hanging fruit keywords gekry. So dis al die keyword difficulties wat maklik is. Okay. Ek sal dit stop as ek klaar is. Yes. O, okay. Okay, cool. Ek sal dit doen. As jy klaar is, stop om net te doen. Ja, los net alles oop. Okay, is reg. Okay, cool. So ons gaan hierdie eco-friendly wood trade caring for the Die Europeërs het sopas alle sesopale na hulle toe verbied. So ons kan nou net onbehandelde na EU stuur. Mosambiek is ons beste bet. So die kliënt het nou net laat weet ons gaan nou teiken vir Mosambiek. Okay. Okay, cool. Okay. So eco-friendly wood trade. Nou gaan ons hierso kyk. Ons gaan hierso ons het eco-friendly wood trade. Okay. Ja. Okay. So hierso gaan ons nou selfde doen as ons gedoen het met die ander goeders. Letterlik net eco-friendly wood is die myne, né? What is the most environmentally wood? Obviously gaan jy hierso gaan soos fast growing species dit is pine is a fast growing species is meer sustainable so jy kan daarso gaan praat oor pine jy kan daarso gaan praat oor sees al is gum poles dalk nie fast growing nie. Hulle is CCAG, dit hulle gaan baie langer hou as enigiets anders. Therefore in the long term is dit meer sustainable ook. Sabi pale vir elke paal wat hulle verkoop, plant hulle nog een. So dit is 'n baie goeie hoek om te onthou. Is wood an eco-friendly material. So hierdie netjie gaan jy lekker baie goed kry. Hy is moeilik om voor te rank, want baie mense het al oor hom geskryf. Okay, so daarom ek check hierdie massive amount van, jy weet, suggestions. Okay, so kom ons gaan kyk hierso onder. Ego timber is priceless, sustainable wood products, reclaimed wood for sale, reclaimed wood for sale, hard eco priceless, reclaimed wood for sale, sustainable. Okay, daar is niks daarso wat ek regtig meer resonate nie. Is wood an eco-friendly material? Okay. Is wood harmful to the environment? Okay. Hierso kan ons praat oor al sabipale se environmentally friendly projects. Okay. So die posisie wat hulle goed ingeplant is, dat hulle goed ingeplant is sodat dit nie te veel water vat nie. Die species wat hulle gevat het, gekies het om die minste impak te hê op die environment. Ons kan praat oor die feit dat hulle allerlei soos policies en goed geïmplement het om basically dit so min as moontlik harmful te maak vir die environment. 'N ander ding is baie super attracted na eucalyptus toe.
En hulle forestry is basically eucalyptus forest, so hulle help die environment deur baie te lok en pollination in die hele area te improve. Nog 'n cool fact van hulle. Kom ons kyk wat is hier so. Nog, ek heb een material wat would stop wood being a sustainable material. Kom ons kyk. Oeh. Skies my foon my. Okay. Wood sustainability. Daai is 'n lekker enetjie. Ag, kom nou. Hoe kan ek nou nie kopie nie? Wood sustainability facts. Ek sal sommer intik. Wood sustainability fact. Okay. Daarso is dit weer een van daai goeders wat awesome is, want jy kan 'n lekker wat se naam gaan maak daarmee? 'n Lekker infographic gaan maak daarmee. So hierso sal jy sien. Okay, hierso is meer goeder. So jy gaan net down the rabbit hole gaan weer. So basically dis dit. Hierso gaan dit gaan wees vir jou ideal client. Okay. En jou tone of voice gaan wees caring. Caring / honest. Okay. Omdat wat jy wil convey met hierdie hele ding is dat mense kan jou vertrou. Okay? So jou wat noem mense dit nou man? Jou ideal client gaan omgee oor dieselfde goed wat jy omgee. So jy probeer om 'n emotional connection daarso te maak met die kliënt. Okay. So dit is basically wat dit gaan wees. So dit gaan 'n bietjie anders wees as die ander posts, want waar hierdie is helpful and authoritative and trusting en goeders, hierdie ene gaan wees caring and honest. Jy gaan praat met daai mense wat 'n long-term relationship wil bou. Dit sal goed wees om hierso dalk ietsie in te sit ook oor die reputation of Sabi Bowls. Okay. So gaan praat daarso oor hoe lank hulle al besig is en al daai goeders. Maar ja, ek hoop hierdie help jou. Dis nou nie alles wat jy moet weet nie, maar jy sal sien met tyd, hoe meer jy skryf, hoe meer jy research doen, hoe meer gaan jy gewoond raak aan hierdie goeders. En dan gaan dit so second nature word. Ek het hierdie amper 'n jaar terug gedoen en dit is nog steeds so second nature vir my. So ja, that's about it. Good luck en onthou ek en Gerbrand is altyd daarso as jy hulp nodig het. Okay, cool. Bye.